Ja, jy kan volgend jou Bybel oopmaak by Johannes. Ons gaan op twee gedeeltes fokus vir oggend. En ek wil jou vra om jou vinger te hou by al twee plekke as jy nie omgee nie. Johannes 18, ons gaan 'n paar verse lees vanaf vers 25. En dan Johannes 21 vanaf vers 15 tot 19. En dis die twee teksgedeeltes waarna ons vir oggend gaan kyk. Johannes 18 vanaf vers 25. Gaan ons 'n paar verse kyk en dan gaan ons ook in Johannes 21. Johannes 21. Kom ons sluit net die oor en bid ons saam. Vader, baie dankie dat ons vanoggend hier by mekaar kan wees. Dankie Here vir die goedheid, die grootheid, die genade. Here, ook in vanoggend waar ons gaan kyk na Petrus en wat in sy lewe gebeur het en wat U gedoen het in sy lewe. Kom vra ek Here dat U vir ons sal help, dat ons harte oop sal wees, dat U deur die Heilige Gees ons oë sal rig op die Here Jesus Christus en dat ons nader aan U sal groei vandag. Ons dankie en ons bid dit in Jesus naam. Amen. Ons kom vanoggend by die laaste deel van ons paasreeks, as ons dit so kan noem, en ons het die laaste paar sondae gefokus daarop. Ons het begin met Palmsondag, julle sal onthou, ons het met mekaar gepraat oor die Here Jesus is die vervulling van al die Ou Testamentiese beloftes. Met Palmsondag het hy in Jerusalem ingekom en die mense het palmtakke gevat en gewaai om te erken hy is die koning wat sou kom, wat die Ou Testament beloof het. Dit ons mekaar gesê, hy is die vervulling van die hele Ou Testament, maar hy is nie net die vervulling van die Ou Testament nie, hy is ook die vulling van my en jou se lewe. Amen. Amen. So as ons Jesus daar sien, toe gaan ons aan. Ons het toe gekom by die leidingsweek. Daai hele week het julle SMS'e gekry. Julle sal onthou toe vertree tot op die kruis. En elke week het julle SMS gekry met teksgedeeltes wat julle moes lees. Toe het ons gekyk na Goeie Vrydag en ons het gekyk na Jesus wat die koning is, Jesus wat die diensknegt is, Jesus wat die verlosser is, Jesus wat die seun van God is. Ons het daarna gekyk en toe my Chris gepraat op opstanding sondag, wie van julle kan die arend onthou wat hoendervleis gekry het? Wie kan het vergeet? En dit was 'n besonderse boodskap van oorwinning en Tannie Grace het vir ons die mooi kruis opgemaak. Geef Tannie Grace ook net 'n lekker hande klap. Dankie Tannie Grace. So, nou in die volgende tyd wat nou voorlê, is 40 dae van Jesus se opstanding tot sy hemelvaart. Sy hemelvaart is 10 Mei en dan 10 dae later herdenk ons 20 Mei Pinkster wat die Heilige Gees uitgestort is. En ek wil net vir julle sê wat nou in hierdie 40 dae, vir hierdie 40 dae het die Here Jesus verskeie kere aan verskeie mense, meestal aan die disippels, maar op verskeie geleenthede het hy aan hulle verskyn om te wys dat hy lewe en om die geloof van die disippels en van die gelowiges vas te maak sodat wanneer hulle kom by Pinksterdag dat hulle reg was om die Heilige Gees te ontvang en reg te wees om die kerk te plant. So, ek wil volgend met julle kyk na een van hierdie verskynings wat die Here Jesus gemaak het na opstanding sondag. Een van die verskynings en ek wil net 'n bietjie teruggaan in tyd en ek wil volgend met julle praat oor God se goedheid wanneer ons foute maak. Weet nie, as jy enigstens naaste by 'n mens is soos ek, dan jy al foute gemaak. Wie van julle het foute gemaak al in julle lewe? Goed waar die spyt is, goed wat, almal van ons, oké, okay, kom ons kyk net gauw, wie het nie foute gemaak nie? Ek wil nou net kyk, oké, okay, niemand nie, so almal van ons hier op die gala, niemand het, oké, okay, almal van ons het foute gemaak, ons is in hierdie bootjie saam, en ek wil vanoggend met julle praat oor Petrus, oor die foute wat Petrus gemaak het, en ek wil julle moet nou mooi hoor wat ek nou gaan doen is, ek gaan rarig Petrus se skandis hier uithaal. En ek doen dit nie om Petrus af te praat of so, hoe sê hulle in die Engels om Petrus te nok nie. Hy wil glad nie vir Petrus nok nie en ek wil jy moet hoor, ek het baie respek vir Petrus. Sy guts, sy waagmoed, hoe hy goed aangepak het, hy was bang vir niks nie, wel, meeste van die tyd. En so, jy moet hoor, ek het hoë agting en hoë respek vir Petrus. Is die enige Petrus ek vir oggend deel. Ek wil net kyk, naamgenote hierso van Petrus, daar is hy. Ok, so, alhoewel ek sy skandes en skaamtes gaan uitlig, wil ek liever hê, ek en jy moet identifiseer met waar Petrus was. En ek gaan probeer om die emosie en die situasie uit te beeld. En ek wil jou vra dat jy deurgaans jou hart sal oopmaak, in jou in sy skoene sal sit, en die kere wat jy dalk mag opgemors het, kyk hoe die Here met Petrus gewerk het. En ek hoop vir oggend dat dit 'n geleentheid vir jou sal wees, om nader aan die Here te groei. Voordat ons Johannes 18 lees, wil ek dalk net ietsie sê, want sien, Judas Iskariot is eintlik die ou wat groot opgemors het, stem julle saam. Maar besef julle, as julle gaan kyk in die vier evangelies wat Judas Iskariot gedoen het, Judas Iskariot
het nie eintlik gelieg nie. Toe hy by die Fariseërs en die Sadduseërs en die volkse leiers gaan sit het, het hy net die waarheid gepraat. Hy het gesê, Jesus het gesê, hy is die seun van God, wat laster was in hulle tyd. Hy het gesê, Jesus sê, hy is die koning van die Jode. Jesus is die koning. Hy het gesê, Jesus het gesê, hy sal die tempel herbou. Die klagtes wat Judas Iskariot teen Jesus ingebring het, was nie leens nie. Dit was die waarheid. Ok, miskien die ergste wat Judas gedoen het, is hy het Jesus verraai deur om Jesus te gaan uitken met 'n soen en geld daarvoor te kry. Nou ok, ek wil glad nie goed praat wat Judas gedoen het nie. Dis erg, dis kri en dis walglik wat hy aangevang het. Maar op 'n manier wil ek vir julle sê, wat Petrus gedoen het, sou vir my net so erg gewees het, as wat Judas Iskariot gedoen het. Weet julle, hy het nie net een keer gesê, ek ken Jesus nie. Hy het 3 keer gesê, ek ken Jesus nie. Judas Iskariot het gesê, hy is die Here, daar is hy, hy het hom nie ontken nie. Petrus het hom ontken. Ek wil net julle moet dit in gedagte hou, want ek gaan so nou en dan net weer verwys na Judas, net dat julle sien, wat Judas gedoen het was verkeerd, maar ek wil vir julle wys ook, hoekom Petrus so gesukkel het, en hoe die Here hom herstel het. So kom ons lees saam, Johannes 18 vanaf vers 15. Johannes 18 vanaf vers 15. Nou, ons is nou in die middel, onthou nou, ons is terug in tyd, ons is nou voor die kruisiging, net dat julle gaan sien, waar ons is allemaal by, ons is voor die kruisiging, ons is nou bietjie terug in tyd, so hou net uit met my, en ons is nou, Jesus is gevangen geneem, en Johannes en Judas, ach, Johannes en Petrus loop achter Jesus aan, hulle volg hom op 'n afstand, en ons lees hierso in vers 15, julle kan saam met my lees, lees ons, Simon Petrus en 'n ander disipel het achter Jesus aangegaan. Nou, julle gaan nou hoor, Johannes praat die hele tyd van homself in die derde persoon. So, wanneer ons nou hoor van die ander disipel, dan moet jy nou daar in sit Johannes, die skrywer van hierdie boek. Ok, so Simon Petrus en die ander disipel het achter Jesus aangegaan. Daar die ander disipel was aan die hoëpriester bekend, en het saam met Jesus in die hoëpriester se woning ingegaan. Maar Petrus het buite by die deur bly staan. Toe het daar die ander disipel, wat aan die hoëpriester bekend was, uitgegaan en met die deurwagte gepraat en vir Jesus in, vir Petrus in te bring. Die diensmeisie, wat die deurwagter was, sê toe vir Petrus, jy is toch nie ook een van hierdie man se disipels nie? Nee, ek is nie, antwoord hy. Die slawe en die wagte wat hulle staan en warm maak het by die vuur wat hulle gemaak het omdat dit koud was. So Petrus nou by hulle gaan staan. En Petrus het hom ook saam met hulle gestaan en warm maak. Nou wil ek hê, skip vers 19 tot vers 24. As jy by jou Bybel by vers 25, ons gaan nou daar verder lees. Die opskrif hier daar in my Bybel is, Petrus verloon Jesus weer. Simon Petrus het hom nog gestaan en warm maak by die vuur waartoe hy nou gegaan het. Die mense by die vuur vra toe vir hom, jy is toch nie ook een van sy disciples nie. Hy het ontken en gesê, nie ek is nie. En sien, hier word Petrus toe nou helemaal uitgevang met die volgende vers. Een van die hoofpriesters se slawe, wat familie was, van een van wie se oor Petrus afgekap het, julle sal nou Jesus op 'n stadium toe Jesus gearresteer was, toe vat Petrus sy swart en kappie ou se oor af. Nou, hierdie ou wat sy oor afgekap is, is familie van hierdie ou wat by die vuur staan. So, Petrus kon net nie wegkom nie. Hy sê, ek lees dit weer daar, en een van die hoofpriesters se slawe, 'n familie was van een wie se oor Petrus afgekap het, vra toe, het ek jou dan nie in die tuin by hom gesien nie? En Petrus het weer ontken en het daarna van daar en daarna uit die haan gekraai. Net daai paar verse. Nou wil nie, jy moet die ander verse nou wegsit nie. Hou jou vinger daar, sit 'n raamwerk daan of sit iets daar. Ons gaan nou daar praat. Ek wil net eers vir julle wys hoe Petrus tot 'n val gekom het. Hoe Petrus in skande en skaamte beland het en hoe God se goedheid ons skandes en skaamtes kan oorskry. Kom ek sê net gou dit, net om die tafel te dek. Ons almal maak soms foute. Ons almal maak soms foute. En dit kan foute wees, omdat ek nog nie volwasse is in die Here Jesus nie. Wel, nie eens volwasse is nie. Omdat ek nog nie gegroei het in die Here nie. Wie van julle het al foute gemaak, toe jy jong gelowige was? Nee? Wie van julle het al foute gemaak, omdat jy onder constante druk is, en net ingegee het? Het jy al daaromtrent foute gemaak? Wie van julle het al foute gemaak, omdat jy nog toelaat, dat die vlees oorheers in jou lewe? Hoekom doen ons sonde? Want het is so, daar is daarom 2 ouens wat die regte antwoord ken. Ons doen sonde want het is so lekker. Ok, en ons hou vast in die vlees, so daarom laat ons toe dat hierdie goeders inkruip. Nou, fase 1 van ons fout. Kyk op die raamwerk, jy kan dit daar inval. Fase 1 van hierdie aftrane na 'n val toe, is om op jouself staat te maak. As jy op jouself staat maak, moet jy weet, jou val is nabij. Nou, ons het gesien dat Petrus vinnig is om te antwoord. Het julle dit al gesien?
as jy so die evangelie lees. Jy sien Petrus is vinnig om te antwoord. Wanneer daar iets gebeur, dan is Petrus eerste om te antwoord. En baie keer gee dit 'n baie goeie storie om te vertel, want wie kan toch nou vertel, ek was in die boot gewees, en toe sê ek vir die Here Jesus, as het U is Here, laat my uitkom en op die water loop, wie van julle het so'n storie om te vertel, want ek kyk, okay, niemand van ons wat hier is nie, en so hy het oulike stories gehad om te vertel, maar baie keer het hy goed gedoen sonder om te dink, hy plik een swaard uit en kappe ou sy oor af, en hy sê goed sonder om te dink, hy is op die berg van verheerliking, en hy sien, hier is Jesus, met Elia, en hy sê, Here, dis goed, kan ek maar tente bou, hierso, dat ons hier kan bly, hy dink nie voor en toe nie, en hy is vinnig om te praat, hy is altyd eerste in sy klas, en ek wil nie hierdie ding vir Petrus beskuldig van nie, maar ek dink ons kan ons self baie keer daarvan beskuldig, dat ons eie vlees, is vir ons baie keer belangriker, ons eie agenda, is vir ons baie keer belangriker, en ons eie planne, wat ek wil hê, is belangriker as wat die Here wil hê. Was jy al op so'n plek? Was op so'n plek? En dis wat Petrus is. Petrus is precies hierso in sy lewe. Want sien, ons lees dat Jesus was besig om die disippelse voete te was. En nou vat ek julle net nog 'n paar verse terug. En Jesus sien, dis die vers op jou raamwerk, in Johannes 13. Jesus is besig om sy disippelse voete te was. En terwyl hy sy voete was, sê vir hulle, luister, ek gaan weggaan van julle af. Julle kan nie nou saam met my gaan nie. Hy verwys na sy kruis. Hy verwys na sy kruis. En hy was sy disippelse voete om vir hulle te sê, julle moet mekaar dien. En wat sê Petrus? Hy sê, Here, waar gaan nie? Hoekom kan ek nie saam gaan nie? Ek sal saam met die gaan. Maar ek kan nie saam met die Here Jesus gaan nie, want dis nie die plan wat die Here het vir hom nie. Die Here wil hy moet lewe. Die Here wil hy moet nog die kerk bestuur vir hy klompie jare voordat hy self gemartel word tot die dood toe. Die Here wil hy moet nog self nog aangaan vir die kerk. En nou sê hy, Here, maar ek wil u volg. En dan sê die Here Jesus vir hom. En ons lees dit in Johannes 13 vanaf vers 37. Lees ons. Toe sê Petrus vir hom, Here, hoekom kan ek nie nou u volg nie? Ek sal my lewe vir die af lê. En vers 38, want julle gaan nou hoor hoe pas dit in, sê, sal jy werklik jou lewe vir my af lê? Vra Jesus. En Jesus sê vir hom, dit verseker ek jou, nog voor die haan vanaand kraai, gaan jy my 3 keer verloon. Sien, baie keer is ons so opgevang in ons eie planne, en in ons eie dinge, dat wat die Here vir ons beplan is nie vir ons belangrik nie. Dit is vir my belangriker om my eie planne en my eie dinge te voer. En ek sal liever sê, Here, weet jy, ek sal as ek ouder is in my lewe, dan sal ek nou voluit gaan vir jy. Ek sal later in my lewe, maar ek is nog 'n bietjie jonk, ek wil my lewe geniet. Wie van julle is daar? Wie is die ouens hier onder 30? Ok, jy kan nie dit sê nie. Hier is Petrus, en hulle was allemaal jong manne gewees, die disippels op daai stadium. Ok. So hier is Petrus, hy volg nie die Here se plan, hy volg sy eie plan. Ok, fase 1, jy maak staat op jouself. Fase nummer 2, die val is groot in hart. Wanneer jy op jouself staat maak, en dit sê Jakobus ook, Jakobus sê, as jy jouself verhoog, dis nie mooi vir die Here nie. Jy moet jouself verneder. So hier is die val nou. Johannes 18 vers 17 lees ons, die diensmeisie, wat die deurwagter was, sê toe vir Petrus, jy is toch nie ook een van hierdie manse disciples nie. Nee, ek is nie. Dis die eerste keer wat hy hom verloon. Nou kom ek sê net gaan vir julle wat hier gebeur. Kan ek julle die story vertel? Is julle allemaal wakker en by? Want ek vir julle vertel wat gebeur hier, want as jy dit net lees, dan denk jy, okay, hier is een man en hier is een vrou, en hier is iemand wat sê, nee, jy kan nie ingaan nie, en dan, maar hier is een story achter hierdie story, wat eintlik vir jou vertel hoe gelaai is wat alles hier gebeur. So hier is Petrus en Johannes. Hulle volg vir Jesus tot by Annas, wat die hoofpriester was die vorige jaar, en sy skoonseun is Kajafas wat nou die, okay, jy kan die name neerskryf, gaan Google het, jy sal self sien, dis alles is so. So hou net vas in die story. So hulle kom toe by Annas se huis, en diensmeisie is die deurwag. Sy moet nou kyk, jy mag nie net inkom nie, jy moet daarom identiteit hê. So, wat Johannes se situasie was, Johannes was bekend met Annas, so hy het net ingegaan, sonder om by die diensmeisie te stop, die diensmeisie het hom herken, hy kon ingaan tot by Jesus. Toe Johannes binnenkant kom, toe sê hy, waar is Petrus nou? Hy sê, Petrus is by die deur, hy kon nie ingaan nie. Hy gaan toe uit, en hy praat met die diensmeisie, hy sê, luister, Petrus was een van ons gewees, laat hom in, dat ons by, so hy doen nou voorspraak, en die diensmeisie kyk vir Petrus en sê, is jy ook een van hulle? En wat doen hy? Nee, ek is een van hulle. Gestaan hier by die vuur, by die wagte en die slawe. Ek wil hê jy moet hoor hoekom hierdie val so groot is. Want is voor Johannes. Dis voor Johannes. En jy moet verstaan, Jesus het voor die disippels gesê, Petrus, jy is die rots. Jy is die leier van hierdie groep as ek nie hier is nie. Jy is my, ons praat van die dienspanleiers, wat noem ons hulle? Toaties. Nee, jy is my toaties. Johannes het geweet, Petrus is die ou wat die leiding moet neem.
En hy saam met Johannes is 'n goeie ondersteuner. Hy stap saam met Petrus. Hy sê ek gaan jou ondersteun. Kom ons gaan ondersteun vir die Here Jesus. Jy is mos die een wat sê jy sal jou lewe aflê. Kom ons is nie bang nie. En Johannes is nie bang nie. En hier kom hulle by die deur en by 'n diensmeisie. Nee, ek ken nie die Here nie. Nee, ek is nie een van hulle. Ek gaan hierdie kant staan. Kan julle sien hoekom dit 'n groot val is? Hier is Johannes, hy het nou net voorspraak gemaak en hy draai om. Okay. Soos hy moet begewe hom. En dis waar die val is. Maar sien, dit stop nie daar nie. Dit bring ons op by fase 3. Jy kan op jou raamwerk skryf, is anders sien jou raak. So die val was groot, want dit was in die binnekring. Dit was voor Johannes. Dit was voor die disipel. Maar nou kring dit uit. Anders sien jou raak. Ons lees nou in Johannes 18 vers 25. Simon Petrus het hom nog gestaan en warm maak hier by die donga hier in die voortuin. Mense by die vuur vra toe vir hom, jy is toch nie ook een van hierdie disippels nie? En hy ontken, die tweede keer, nee ek is nie. Een van die hoofpriesters se slawe, wat ons nou gelees het, wat familie was van die een, wie sy oor Petrus afgekap het, sê toe, maar ek het jou in die tuin gesien. Petrus het ontken en het daarna het die haan gekraai. Wanneer ons baie keer foute maak, dan baie keer, ek dink ons niemand sien het nie. Maar ons gesegde wat sê, you can fool some of the people some of the time. But you cannot fool all of the people all of the time. Ek weet nie of jy al iemand gesien het wat dink niemand sien hom nie. Julle wat ouers is, sal dit weet. Weet, jou kinders doen goed en dan dink jy, weet, ek het geglo as kind my pa kan deur mure sien. Ek het net later agtergekom, ek was so stupid om goed sommer net blaatant te doen en te dink, hy sien dit nie raak nie. Ek kan nou in Bloemfontein, die kerk het so 'n groot fasades gehad. En dan, jy kon sien, as die, ons was in die, dit was een richting glas, so as ons in die klaskamer is, waar ons sonnaskool gee, dan kan jy sien hoe verskil mans en vrouens, wanneer hulle daar verby stap. Dit is regtig so, mans as hulle verby stap, dan stoot hulle die bors uit, hy kan wat sy boep het, maak nie saak nie, stoot die bors uit, en hy strots, en hy loop reg op, en hy loop verby daar ruit, asof niemand hom sien nie. En ons is al binnenkant, ek probeer klas gee, die kinders lê op die grond soos hulle lag. Die vrouens is iets anders, hulle kom, en dan loop hulle, en kyk hulle vir hulle self, maak hulle hare mooi, en kyk. Dis erg, weet, jy kan nie so klas gee, mense kan glas nie. En weet jy, dis baie keer wat ons doen, ons dink niemand sien ons raak nie. En ek dink, dis omdat ons so opgevang is in ons selfpartyk, en hier is Petrus, hy maak staat op homself, hy volg sy eie planne, hy val groot in hart, en die ander mense sien hom raak, hy maak hier die fout in die publiek, waar allemaal hom kan sien. En dit bring ons by fase 4, die skande en die skaamte. Hier is 'n verskriklike ding wat nou hier gebeur. Weet julle, ons lees, Johannes sê dit nie, maar Matteus sê, toe hy die derde keer gevra is, maar is jy nie die ene, ek was daar in die tuin, toe jy die oor afgekap het, ek het jou gesien. En ons lees in Matteus, Petrus het aan die vloek en in die skel gegaan. Het aan die vloek en die skel gegaan. Ek kan net dink jy's 'n ou wat so kwaad is, weet, en hy begin te keer gaan, weet, soos iemand wat in telkom sukkel omdat sy wifi nie werk nie. Weet, ek kan net, julle het gesien, julle moet nie so baie YouTube kyk nie, hoor. Ek kan net het sien hoe Petrus te kere gaan, en maar weet julle wat is erg wat hierna gebeur? En ons lees dit in Lukas 22 vanaf vers 60. Hy gaan vloek en skel, en hy sê, man, ek weet nie waarvan julle praat nie. En onmiddellik, terwyl hy nog praat, het daar 'n haan gekraai. Die Here het omgedraai en Petrus aangekyk. Toe val dit Petrus by wat die Here vir hom gesê, voordat die haan vannacht kraai, sal jy my 3 keer verloon. En hoor in vers 62, en Petrus het buite gegaan en bitterlik gehuil. Sien, hier was Petrus, hy het op homself staat gemaak, hy was hierdie sterk man, hy kon altyd 'n woord gee, niemand kan hom vasvra nie, hy was altyd voor op die wa, hy kon altyd 'n antwoord hê vir enige ding, maar toe hy val, toe sy aanvankelijk, was net hy en Johannes, en toe sit hy voor die ander, maar toe kyk hy die Here Jesus in die oë, en hy besef wat hy gedoen het. En hy loop van die tuin af weg, en hy gaan huil een kant bitterlik. Was jy op daai plek, wat jy regtig spyt is, en jou skande en jou skaamte, wat jy hartseer is, oor wat jy gedoen het? Hulle sê, spyt is 'n goeie ding, maar hy kom altyd te,
Hy kom altyd te laat. Nou, hier is wat Petrus nou is. En eindelijk, weet het, ek nog net 'n paar minute oor, maar ek wil eindelijk focus op die tweede deel van hierdie boodskap, want ek wil nou nie hier stop nie, ek wil vir julle wys hoe die verskyning, dit was nou voor die kruisiging, intussen is die Here Jesus gekruisig, en ons het gepraat oor die opstanding, die Here Jesus opstaan, en ons weet, Petrus het gehardloop saam met Johannes en die disciples, en hy was daar, en toe verskyn die Here Jesus in hulle, maar ek wil een spesifieke verskyning vir julle wys, wat net in Johannes voorkom. Sien, hierdie gedagte waar die Here Jesus deur Petrus verloon is drie keer, kom in al vier evangelies voor. Elke evangelie noem dit, en een meer detail as die ander ene. Matteus sê, hy het gevloek en geskel en te kere gegaan. Johannes sê nie, hy het bitterlik gehuil nie, maar die, ten minste is Matteus en Lukas sê, hy het bitterlik gehuil, hy het in die huil gegaan. Maar hierdie gebeurtenis wat ek julle nou vertel, het net Johannes opgeteken. Lees saam met my, blaai nou om na Johannes, en ons gaan saam lees Johannes 21. En dis 'n verskyning wat die Here Jesus gemaak het aan die disippels, en ons lees saam vanaf vers 15. So die Here Jesus, Petrus het op die stadium gesê, wat gaan ons nou maak? Hy sê, oké, kom ons gaan vang vis. En die disippels sê, ons gaan vang vis. Ons weet nie wat om nou te maak nie, so ons gaan vang vis. Was jy al ooit op 'n plek, wat jy nie weet wat om met jouself te maak nie, dan begin jy maar die huis skoon maak, of jy begin maar iets doen, so, hulle gaan vang toe vis. Maar hulle vang die hele hand niks vis nie. Julle onthou die story. En hier is 'n man wat verskyn op die oever, en hy sê vir hulle, hoor die man, gooi die net aan die ander kant in. Hulle gooi die net en daar sinkel omtrent in die boot van al die vis. En Johannes sê vir Petrus, dis die Here. En Petrus spring sommer uit die boot uit. En in die water loop hy deur na die Here Jesus. Ja, ek wil net hê julle moet ietsie hoor van Petrus. Van hier af verder. So kom ons lees wat hier gebeur. So hulle maak toe nou vis gaar en hulle eet toe nou saam. Toe hulle klaar geëet het, hoor jy, ek hoop ek kan die gewig van hierdie saak nou vir julle verduidelik. Ek gaan regtig goed probeer. Ek het probeer in my voorbereiding om alles mooi uiteen te sit dat julle verstaan wat gaan hier aan. Toe hulle klaar geëet het, vra Jesus vir Simon Petrus. Onthou nou, hulle is almal saam. Simon, seun van Johannes, het jy my As jy pen het, omring baie lief, as jy wil in jou Bybel een merkie maak, want ek gaan nou ietsie daarover sê, het jy my baie lief, meer as hulle hier? Hy sê, ja Here, antwoord hy om, jy weet dat ek jy lief het. Ek wil net, jy moet net sien die woord baie ontbreek daar, die van julle wat die 83, dit is nie daar nie. Hy het vir hom gesê, laat my lammes wei, vers 16, Jesus vra weer vir hom 'n tweede keer, Simon, seun van Johannes, het jy my baie lief? Ja, Here, antwoord hy hom, jy weet dat ek jy lief het. Sien julle, daar is nou 'n ritme daar. Baie, Petrus sê nie baie nie. Jesus vra, het jy baie? Petrus sê nie baie nie. Hy sê toe vir hom, pas my skape op. Jesus vra toe vir hom 'n derde keer, Simon, seun van Johannes, het jy my? Het jy my lief? Het jy my lief? Petrus het bedroef geword, omdat Jesus om die derde keer net gevra het jy my lief? Sien julle dit? Ek gaan nou iets daar sê. En hy het geantwoord, Here, jy weet alles. Jy weet dat ek jy lief het. Hy sê toe vir hom, laat my skape wei. En nou praat hy van Petrus se dood. Dit verseker ek jou, toe jy jonger was, het jy jouself jou klere vasgemaak en gegaan waar jy wil, maar wanneer jy oud is, sal jy jou hande uitsteek en iemand anders sal jou vasmaak en jou bring waar jy nie wil wees nie. Dit het Jesus gesê en daarmee aangedui deur watter soort dood Petrus sou sterf. Die Here sou verheerlik. En daarna sê hy vir hom, volg my. Ok, nou gaan ek ietsie sê oor die herstel. So ons het nou die foute gemaak, almal van ons maak foute, en ek wil net gauw eers ietsie vir julle sê van hier, net hier stop. Die Here Jesus is groter as jou foute. Die Here Jesus het die laaste sê oor jou lewe, en ek wil hê jy moet dit vasmaak in jou hart, want ek sien baie kinders van die Here, wanneer hulle hierdie ding deurgaan, dan sukkel hulle, en die Here wil nie, jy moet sukkel nie. Ek wil hê jy moet Petrus se voorbeeld volg, wanneer jy foute maak, jy moet Ek wil nou nie preek voordat ek by die preek kom nie. Ok, so kom ons gaan aan. Rian is jy regte achter. Jean, ok, kom ons gaan aan. So, hoe om weer op te staan? Nommer 1, stap nommer 1. Hier so ek opstaan. Rus in God se alwetendheid. Hier is die wonderlikste gedagte vir my. Hier is die wonderlikste gedagte vir my, dat ek kan rus in die feit dat die Here alles weet. Hoe weet ons dit? Johannes 13 vers 38. Toe Jesus die disippels se voete was. Toe sê Petrus, Here, ek sal u volg tot in die dood toe. Jesus sê vir hom, tot die dood toe sê hy. Hy sê, ja, Heer, ek sal tot in die dood. Jesus sê vir hom, hoorie, voor die aan nog kraai vanaand, gaan jy my drie keer verloon. Sien julle, die Here weet dit.
Die Here weet dit. Hier is die ding vir jou. Het jy foute gemaak? En jy hou dit dalk geheim en jy hou dit dalk hier binnekant. Die Here weet dit klaar. Die Here het dit geweet voordat jy dit gaan doen. Kan ek jou gou ietsie sê? Wie van julle dink jy gaan in die volgende week 'n paar foute maak? Hou net kyk. OK. Res van julle is gelukkig, OK? Of julle weet net nie wat kom nie. Die Here weet dit. Die Here weet van al die foute wat jy nog gemaak. Dit mag nooit 'n verskoning vir my word om te sê, "Ag, Here, weer in elk geval, ek gaan maar net foute maak." Nee, dit mag glad nie. Om die waarheid te sê, Romeine 6 sê, "Hoe kan ek wat dood is vir die sonde nog daarin voortlewe? Ek kan nie aangaan met my ou lewe nie." Maar die feit dat ek nog baie keer gaan foute maak, gaan gebeur. En die Here weet dit. En ek en jy moet rus in die feit dat die Here reeds alles weet. OK, kan jy dit doen? Kan jy? OK. Nommer 2. Gaan dadelik terug na die Here Jesus toe. Gaan dadelik terug na die Here Jesus toe. In Johannes 21 vers 1 lees ons, daarna het Jesus weer aan die disippels verskyn. Raai wie was daar gewees toe Jesus aan die disippels verskyn? Wil jy raai wie was daar? Petrus. Hy was daar. Hier is 'n ding wat baie mense doen. En mag ek jou vriendelik belet om iets te doen? Mag ek dit doen? Sê jy my vandag die toestemming gee om jou te belet? Jy mag jouself nie isoleer wanneer jy foute gemaak het nie. Jy mag nie onttrek van die kinders van die Here of van die gemeente wanneer jy foute gemaak het. Jy mag het nie doen nie. Ek sien baie mense doen dit. Nee man, nou het ek 'n fout gemaak, nou kry ek skaam. Ek steek my kop soos 'n volstruis in die grond in en nou sit ek maar daar, niemand sien my nie en ek sien niemand nie en ek is tevrede. Jy mag het nie doen nie. Dis wat Judas gedoen het. Judas het homself isoleer. Judas Iskariot, toe hy agterkom wat hy gedoen het, het hy spyt gekry. Besef, hoor jy, hierdie was 'n fout. Ek moes dit nie doen nie. En toe wat doen hy met die geld? Gaan koop hy beaches? Nee, hy kan nie eens dit gebruik nie. Hy voel te sleg daar. Hy gaan gooi dit, hy gaan gee dit terug vir die priesterhoof. Hulle gaan koop toe 'n grafplaas daarmee. Okay, so wat doen hy toe? Hy gaan hang homself op. Ouens, is nooit goed vir jou om jouself te isoleer nie. Nooit goed vir jou nie. Ek ken Christene wat sê, nee, maar nou moet ek eers net stil gaan raak by die Here. En dan hou hulle op om tussen gelowiges te kom. Hallo. Weet julle, die Bybel verbied ons om dit te doen. Hebreërs 10 vers 24 en 25 sê, moenie wegbly van die samekomste van die gemeente nie, maar moedig mekaar aan, dis te meer na mate julle die oordeelsdag sien naderkom. Hoekom? Hoekom doen hy dit? Hy doen dit want hy weet ek en jy kan nie deel daarmee om geïsoleerd te wees nie. Wie se stem gaan jy hoor as jy geïsoleerd is? Die Here se of die duiwel se? Hoor jy sink dieper in daai gat wanneer jy jouself isoleer. Jy doen regtig, jy sink dieper in daai gat. Ons het vir Petrus en Judas. Petrus, nee wat? Ek weet nie, Petrus, hy spring op en hy bly tussen die disippels. En ek moet dink dit was taaf. Sê dit vir jou moeilik wees as jy 'n groot fout gemaak het en hier sien jy terug tussen die disippels. Hier is Johannes, jy het hierdie groot fout gemaak voor Johannes en sê, "Ag, hier's ek nou, wat kan ek nou doen? Ek gaan dit regmaak." Gaan dadelik terug na die Here toe. Gaan soek die Here op. Kom tussen gelowiges. Moenie wegbly van die kerk af nie. Moenie wegbly van die selgroep af. Moenie wegbly van die ander gelowiges nie, want weet jy wat, nê? Eerlik, as ek jou sien 'n fout maak, dink jy ek gaan dit vir jou sê? Wie wil raai ja? Asseblief raai ja. Hoekom dink jy gaan ek dit doen? Omdat ek lief is vir jou, omdat ek omgee vir jou. En as ek sien jy maak 'n fout, gaan ek dit vir jou sê. Gaan jy daarvan hou? Glad nie. Want wie sê ek hou daarvan? Waar, jy stoot jou bril reg. Ek dog nou net. Ek like dit doen dit. Okay. Niemand van ons hou daarvan nie. Maar dis goed vir ons. Petrus gaan dadelik terug na die gelowiges toe. Stap nommer 3. Laat die Here jou herstel. Laat die Here jou herstel. Nou hier wil ek nou 'n bietjie met julle gesels. Net so 'n paar sekondes draai hierso. Johannes 21 vers 17 lees ons. Jesus so ons het nou gesien Jesus vra vir hom. Nou ek wil nou net kyk dat ek myself nou nie vooruit hardloop. Ek wil net kyk of ek nou ja, ek wil nou nie punt 4 so goed by punt 3 sê nie. So okay, die Here Jesus sê en julle sien dit in julle Bybel. Die Here Jesus vra vir hom Petrus, wel Simon, seun van Johannes, het jy my baie lief? Nou kyk, ek gaan vir julle sê wat in die Grieks staan. Dis die beste vertaling wat ons kon kry in die Afrikaans. Wie hierdie ou vertaling, hierdie 53 of die 33 vertaling? Wat sê jou Bybel daar? Het jy hom daar? As jy hom reg het, sê net vir my. Het jy hom? Nee, nou weet ek nie meer wat se vers dit was nie. Vers 17, Johannes 21:17. Oké, okay, sorry, jy moet nou teruggaan na die tweede keer. Jy is nou by die derde keer. Dis die keer waar dit nie is nie. Sorry. Dankie Melanie. Toe hulle dan klaar was om die môre ete, vra Jesus vir Simon Petrus: "Simon, seun van Jona,
Okay, so hy gebruik die woord waarlik. So julle hoor daar's 'n verskil. Ek gaan vir julle vertel wat agter die gordyne gebeur dat julle verstaan. Hoekom sal hy sê waarlik of regtig of baie en dan sê hy niks verder nie. Want die woord wat gebruik word in die Grieks is agapo. Nou julle het al gehoor van agape liefde of agapo liefde wat hulle sê is goddelike liefde, maar dit word nie net in daai konteks gebruik nie, word in ander konteks ook gebruik, maar dit is 'n ware, regtige, egte, kom ons sê goddelike liefde. Jesus vra vir Petrus. Petrus, agapo jy my? Nou, julle ken die stad Philadelphia, Philadelphia in Amerika, nê? Nee? Philadelphia is Philos en Delphos, wat broederlike liefde is, net dat julle weet. Petrus antwoord Jesus en hy sê, Here, ek phileo u. Maar hy sê, u weet het, Here. Die Here vraag hom, agapo jy my, Petrus? Petrus sê, Here, u weet dat ek u phileo. Hy wil julle moet hoor, hy ontbreek iets van die ou Petrus. Hy ontbreek iets van die flamboyante, vinnige antwoord, altyd eerste op die boot, altyd eerste uit die boot uit, altyd eerste met die swaard, hier is nie die ou Petrus nie. Iets het verander by Petrus, iets het geklik in sy hart, hy is nie vinnig nie, hy is nie meer die beste nie. Die Here hou vir hom die heel beste voor, Petrus, agapo jy my? Het jy my baie lief? Petrus sê, Here, jy weet, ek is net 'n mens, ek kan nie net op 'n menslike manier lief hê. Met hierdie groot bagasie op sy skouers, van ek het hier 3 keer verraai. Ok, besef julle, hierdie verhaal kom net in Johannes voor, dit kom nie in die ander 3 evangelies voor nie, hierdie herstelgedagte. Dit is nogal mooi, want Johannes was daar gewees, toe Petrus geval het, en Johannes skryf die herstel van Petrus neer. Ok, so die 2 keer vra hom weer, Petrus, agapo jy my? Sê, Here, jy weet, ek phileo jy net, jy weet ek phileo net. En jylle, hier is wat ek wil hee moet hoor van die Here Jesus. Die 3de keer toe vra hy vir Petrus. Petrus, phileo jy my? En nou verstaan jy hoekom Petrus aan die huil gaan. Want is asof jy die Here sê, hoor jy ook, ek sien jy, jy besef jy is net 'n mens. Jy kan nie, jy is nie in staat om my lief te hê soos wat ek jou lief het nie. Jy is nie in staat nie. Jy snap dit, Petrus. En Petrus gaan aan die huil. Want daar staan omdat die Here sê, Here, die Here sê, phileo jy my. Ek wil hê jy moet dit hoor vanoggend van die Here oor jou. As ek hierdie hele gebeurtenis in 1 of 2 sinne kan opsom, is dit, die Here verwag nie meer van jou as wat jy kan gee nie. Maar hy verwag alles van jou, wat jy kan gee. Kan ek dit herhaal? Die Here verwag nie meer van jou as wat jy kan gee nie. Maar hy verwag alles van jou wat jy kan gee. Niks minder is dit nie. Die Here Jesus herstel hom. Hy gaan in die huil. En nou kom ons by stap nummer 4. So stap nummer 1, ons moet rus. God het dit in elk geval geweet, daai foute wat ons gaan maak. Stap nummer 2, ons moet dadelik teruggaan na die Here Jesus toe. Ons moet ons nie isoleer tussen in uitvat van die gemeenskap van die gelowiges. Die stap nummer 3, laat die Here jou herstel, laat die Here jou genees. Weet julle wat is my mooi van hierdie gedagte? Wat Petrus, hy het sy foute gemaak in die publiek. Wat doen die Here Jesus? Hy herstel hom in die publiek. Hy bring die disippels saam en hy sê, kom ons maak het reg, Petrus. Voor almal, het jy my lief? Here, jy weet ek het jy lief. Het jy my baie lief? Here, jy weet ek het jy lief. Voor almal. En die Here sê vir hom 3 keer, herstel die Here sy roeping. Gee my skape kos, laat my lammers wei. Die Here herstel sy roeping ook. En nou kom ons by stap nummer 4. Gee jouself en gee jou alles. Gee jouself en gee jou alles. In Johannes 21 vers 19 sê die Here Jesus vir hom, Petrus, volg my. Ouens, as ons foute maak, moet ons onsself nie isoleer nie. As jy foute gemaak het, as jy hier sit vir oggend, en dat goed in jou lewe gebeur, en jy het teruggeval, en jy het foute gemaak, ander het foute gemaak, moenie jouself isoleer van die gemeenskap van die gelowiges nie. Die Here se roeping staan nog steeds vir jou, en as jy jou lewe bring vir die Here, hoor wat doen die Here toe in Petrus se lewe. In Handelinge 1 vers 15 lees ons, Petrus het leiding geneem. Is dit nie mooi nie? In Handelinge lees ons, toe die Here klaar opgevaar, staan Petrus op, hy neem leiding. En die Here wil hê, ek en jy moet ook leiding neem
ons eie lewe waar ons is. En jy het 'n invloed, jy het 'n invloed op jou kinders. Hoe jy en ek die Here dien, het 'n invloed op my kinders, dit het 'n invloed op die mense by die werk, dit het 'n invloed op die mense om ons. Nou lees ons in Handelinge 2 vers 38 hoe die Here vir Petrus herstel het. Ons oor Petrus het gepreek na die Heilige Gees uitgestort is en terwyl hy so preek, toe is haar lewing en ons lees toe antwoord Petrus hulle en die mense wat sy woord aangeneem het, is gedoop en omtrent 3000 mense het op daardie dag by die getal van gelowiges gevoeg. As die Here jou herstel en jy gee jou alles vir die Here, dan kan hy jou weer gebruik. Hier is waarmee ek wil afsluit. Dit maak nie saak wat jy gedoen het tot hier toe nie. Die Here is nog nie klaar met jou nie. Die Here is nog nie klaar met jou nie. As jy jouself oorgee en jy gee jou alles vir die Here. Weet jy, iemand het eendag gesê, "He can make a message out of our mess." En wanneer dalk sit jy volgens die en jy het 'n paar foute gemaak en dinge is skeef en krom, maar wanneer jy dit alles vir die Here bring en jy sê, "Here, ek is jammer. Ek gaan U vertrou. Ek gaan rus in U alwetendheid. Ek gaan teruggaan. Ek weet nie hoe dit gaan uitwerk nie. Ek gaan soos Petrus wees en ek gaan maar my skaamte in my sak steek en ek gaan maar tussen die gelowiges bly en ek gaan sê ons gaan die ding deurdruk en ek laat die Here my herstel en ek gee alles oor, dan gaan die Here jou gebruik. Amen. Ek wil vir jou bid, maar voordat ek vir jou bid, julle agter in hierdie boekie is daar 'n hoofstuk wat noem en ek wil dit net vir julle sê. En dalk het jy nog nie hierdie boekie nie. Week 8 teruggeval, seer gekry en opgestaan. En dalk sit jy vanoggend hier, hierdie is 'n wroging wat jy het. Jy het teruggeval. Jy het seer gekry, maar jy het nog nie opgestaan nie. Hoor ek jou vra agter by die klanktafel. Ek weet nie of Alex daar gaan wees en of Charles daar gaan wees nie, maar Rian en Jean is daar. Dan wil ek jou vra jy moet so 'n boekie gaan vat. As dit is waar jy is, as jy op hierdie plek is en jy het nodig om hierdie aksie vandag te neem, jy het nodig om op te staan. Wil ek jou vra gaan kry. Jy hoef nie te betaal daarvoor. Jy gaan kry die boekie gratis daar. Ek wil vir jou uitdaag om op te staan. Ek het nodig ouens, hoor gou mooi. Ek het nodig dat jy moet opstaan. Ek het nodig dat jy die verlede agter jou moet sit. Ek het nodig, maak nie saak wat jy gedoen het nie. Ek het nodig dat jy moet sê Here, kom herstel my. Kan ek vir jou bid vanoggend? Kom ons sluit die oë. Vader, ons kom dankie in die wonderlike naam van ons Here Jesus. Here, in hierdie Paastyd wat ons besef die bloed van die Seun, die Here Jesus, het gevloei om vir ons redding te gee. Here, kom vra ek dat U in ons harte sal werk. Here, U weet wie sit vanoggend hier en het presies dit deurgegaan. Maar is bang om die volgende stap te neem, omdat het voel die seer of die skande of die skaamte is te veel. En ek wil vra dat U deur die Heilige Gees die werk sal doen. Want Here, dis nie U wil dat ons geïsoleerd moet bly nie. Here, solank ons geïsoleerd is, sukkel ons, kan ons nie vorentoe gaan nie. En ek wil vra dat U die oortuigwerk sal doen vir oggend. Ons kom bid dit in Jesus naam. Die kinders van die Here sê, Amen. Amen. Kom ons staan.